voorvalle van honde en ander troeteldiere, wat kort voor groot aardbewings vreemd en rusteloos begin optree, is reeds honderde jaren lang een bewese feit. Wetenskapelijk is het nou vastgesteld dat dieren in staat is om die eerste skokgolf, die zogenaamde drukgolf, waar die seismische skuddingsgolf voorafgaan, kan voel. Dit verklaar waarschijnlijk al die voorvallen van dieren wat verward en rusteloos optree, oomblikke voordat die grond begin skud. Partijdieren, soos olifante, kan die laagfrequentie klankgolwe en vibraties van voorskokke voel, iets wat mense nie kan doen nie. Op 23 Augustus 2011 het de aardbewing die Washington DC gebied getref. Enkele minute voor daar die ramp, wat 5.8 op die Richterskaal gemeet het, het partij van die dieren bij die Smithsonian Institute, sy nationale dierentuin, vreemde gedrag begin toon, onder andere die lemurs, wat ongeveer 15 minuten voor die skudding vreselijk lawaai opgeskop het. Hierdie week se les bekyk ons voorbeelde van vreemde gedrag bij die mens. Een rusteloosheid wat nie deur dreigende natuurrampe soos aardbewings veroorsaak is nie, maar eerder deur die basiese sondigheid van die gevalle mens, wat nog nie innerlijke gemoedsrus gevind het nie. Daar die allesomvattende rus, wat Christus aan elkeen gee wat in geloof en gehoorzaamheid tot hom gaan. Hi, baie welkom, my naam is David. Welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les, Sam SSL. Hi, weer welkom bij Sabbatskoolles SSL. Ons sê ook baie welkom aan leraar Louis Burger, wat vandaag saam met ons die lesie gaan bespreek. Baie welkom leraar, en dankie dat leraar voor ons tijd maak. Dankie. Ons is in een nieuwe kwartaal, ons is nou reeds bij les 2. Hierdie kwartaal, die derde kwartaal van 2021, sy les is Rus in Christus, Rus vir die rusteloose. En ons is bij les 2, en les 2 is rusteloos en rebels. En dis nou vir 3 tot 9 juli. Ons geheueteks vir les 2 vind ons in 1 Korintiërs 10 en vers 11. Skies, 1 Korintiërs 10 vers 11 lees soos volg. Hierdie dinge het oor hulle gekom as 'n voorbeeld vir ons en is opgeskryf as 'n waarskuwing vir ons wat die einde van die tye al beleef. 1 Korintiërs 10 vers 11, ek lees weer. Hierdie dinge het oor hulle gekom as 'n voorbeeld vir ons en is opgeskryf as 'n waarskuwing vir ons wat die einde van die tye al beleef. 1 Korintiërs 10 vers 11. Leraar Louis, kan ek leraar vra om vir ons te open met gebed, asseblief? Ja, kom ons sluit die oor. So, Hemelse Vader, ons is dankbaar dat ons die voorreg het om hierdie lesstudies te kan behandel en vooral hierdie kwartaal wat handel oor rus, en ek glo, Here, dat ons nie eintlik weet wat rus beteken nie, en ek glo dat in die studie van hierdie kwartaalse lesse ons sal tot die besef kom wat het is om rus en vrede in U te vind. En terwijl ons vandagse lesie bestudeer oor rebellie en om te sien wat rebellie eintlik met rus te doen het, vraag Here dat U vir my en vir David sal lei terwijl ons hierdie les behandel, en dat U vir ons die woorde sal gee en dat U Gees by ons sal wees. My gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Leraar Louis, ons gaan sommer dadelijk oorgaan na Sondag toe vir 4 Juli, en Sondag se opskrif is onrus in die ooptes. Onrus in die ooptes. Sal leraar ons lei in Sondag se les, asseblief. Ja, ek hou nogal van die opskrif in die Engelse boekie waar hulle sê, restless in the wilderness.
Nou, je weet, toe die volk ons nou in die woestijn ingelei is, uit Egypte uit deur die Here, het hulle op die punt gekom wat hulle nou al, soos hulle die vir ons beskryf is, na een jaar lang manna eet. Nou, ek meen as jy nou een jaar lang die selle kos eet, dan voel jy nou seker nou maar so'n bietjie moeg vir die kos, maar jy weet, dit is voorsiening wat die Here vir hulle gemaak het, en het is interessant om te sien dat die Bybel beskryf hierdie manne as amper so iets soos koliandersaad, wat hulle dan kon gekook het, hulle dit het gemaal, hulle het vetkoekies gemaakt daarmee en alles, so dit klink nie asof het na een verskriklike slechte kos is nie, het klink as eindelijk het heel lekker, want as jy praat van een vetkoekie, dan smile ek, jy weet, vetkoekies is lekker. Maar jy weet, hierdie Israëlieten het verlang terug na die vleispotte van Egypte, en het sê so, hulle wou nou weer, hulle sê, hulle het teruggeverlang na die cucumbers, die melons, die leeks, die onions, die garlic, jy weet, al die lekker goeders, ek het nou nie die Afrikaanse woorde voor my nie, maar hulle het nou na al die lekker dinge terugverlang, wat hulle nou in Egypte gehad het, en jy weet, op die stadium, het hulle gaan murmureer, by Moses, en jy weet, Moses het op die stadium met hy ook, jy weet, hy het naderhand vir die Here gesê, jy weet, hoekom het jy my hierdie gestraf om hierdie volk vir my te gee, dat ek nou moet sit met hierdie volk, en hulle moet lei, dit is toch nie my kinders nie, ek het in die geboorte gegee aan hulle nie, en dit was een moeilike saak gewees, en selfs Moses was moedeloos met hierdie gewees, en jy weet, toe stuur die Here onder hulle daar in klomp kwartels, daar onder die Israëliete ingestuur. En ek dink, ek weet nie, ek wil nie nou te ver gaan, ja, maar hy het die kwartels onder hulle ingestuur, en jy weet, soos het sê hier so, in die les, Moses het 70 leiers gekies, en in die 70 leiers het hulle gaan staan, om die tabernakel gaan staan, en toe stuur die Here daar, want Moses het ook self betwyfel, hy het nie geweet hoe die Here vir, hy sê nogal vir die Here daar, jy weet, hier 600.000 voedsoldate, hoe gaan jy vleis vir allemaal gee, en jy weet, Moses, ek weet, Moses van al, wat die miracles nou in Afrikaans, die ek kan nou nie op Afrikaans woord kom nie, maar al die miracles gedoen het met die pla, die trek deur die Rooi See, alles in die woestijn in, en al die dinge, jy weet, al die dinge het Moses self gedoen, maar hier kom op die punt wat hy nou hier staan en wonder hoe die Here nou vir hulle gaan vleis gee. En dus toe die Here die kwartels daar onder hulle instuur, maar saam met die kwartels het hy hulle ook gestraf. En daar is van hulle dood met honderde, weet nie hoeveel is dood daaraan, met vleis nog tussen hulle tande, en het beskryf hier, dat die lesie beskryf ook, dat die vleis soms by hulle neus uitgekom. So ek weet nie hoe die mense die vleis verslind het en geëet het. Dit lyk vir my, hulle het dit geëet en hulle het verstik in die vleis ook. En dit is verskriklik, en jy weet, wat vir my net hier uitkom, uit hierdie eerste rusteloosheid, wat hulle in die woestijn ervaar het, is, jy weet, hulle het vergeet, wat teruggebeur het, en dit kom verder in die les ook, vorentoe wat ons les op werk, jy weet, vir hy oomblik vergeet hulle, en die vraag hier in die onderkant van ons lesie is, ek het nou nie my Afrikaans een hoop nie, maar die Engels een sê, why is it so easy to remember the past as better than it really was? Why is it so easy to remember the past as better than it really was? Hoekom onthou ons die verlede as beter
as wat het nou is? Hoekom is die verlede altijd beter as hoe ons het nou ondervind? En jy weet, as jy terugkyk hoe die Israëlieten gemartel en geslaan is in Egypte en mishandel is en alles, en jy kom hier en hier murmureer hulle oor hemelse kos wat God vir hulle gee, elke dag in hulle behoeftes voorsien, wolkolom in die dag, hittekolom in die nacht. Ek meen wonderwerke wat hulle gesien het en hulle murmureer hierso en onthou die verlede en verlang eerder terug na die verlede as wat hulle daar is waar hulle kos voorsien, hulle word nie geslaan nie, hulle word nie gemartel nie, hulle word nie gepynig nie, niks nie. En jy weet, daai rusteloosheid het nou vir my 'n prentjie begin maak hoe daai rusteloosheid 'n rebellie kon veroorsaak en dis vir my baie interessant. En as ons nou verder gaan in die les, dan sal julle nou 'n prentjie kry hoe daai rebellie van rusteloosheid nou die gevolge van dit sal ons in die res van die res nou les bespreek. Oor na jou toe, David. Ja, dankie leraar. Die Afrikaans lees om my sê, hoekom is dit so maklik om die verlede te onthou asof dit beter was as wat het in werklikheid was? Want hulle, lyk my, vliesies vergeet, hulle was in slavernij gewees. Hulle tot die Here uitgeroep as gevolg van hulle slavernij. Nou is het iewersklik erger nou as wat het toe was. En ons doen dit nogal gereeld, as ons bietjie mooi dink, want hulle vra, hoekom is dit so maklik om die verlede te onthou asof het beter was as wat het werklik was. Ons vergeet die tye wat ons ook maar gesukkel het, waar dinge nie so goed gegaan het nie, hoeveel meer geseend ons is op die oomblik. En ja, dit is interessant. Luisteraars, ons wil graag van julle hoor, en ek, ons het alreeds gehoor vir Sondag, en ek wil dit graag met julle deel, dat ek net so intoe gaan, vir Sondag se les, vir 4 Julie, op ons Facebookblad, is daar 2 kommentare gelever gewees, en ek wil het graag lees. Die een is van Willemien. Nou Willemien, ek gaan nie probeer om jou van uit te spreek nie. Ek wil graag nie jou oneer aandoen, deur jou van, dis 'n baie snaakse van, ek weet of ek om reg sal kan uitspreek, het lyk of het miskien Duits kan wees. Ek het ook 'n Duitse van, maar my van is maklik, dis Kuhn. En hierdie van is 'n bietjie anderster. Maar in elk geval, Willemien skryf soos volg, sy sê, mag die Here sy oorblysel volk getrou hou aan Bybelbeginsels en vas staan tot die einde, is my gebed in Jesus wonderlike naam. Amen. Baie dankie Willemien vir jou bydra daarso. Dan die volgende ene is van Mariana Kritsinger. Mariana Kritsinger. En sy skryf soos volg, sy sê, mens, staar jou so blind teen al die negativiteit van siekte en dood en probleme en wens alles kon net weer soos vroeër jare wees. Maar ons weet dat ons niks te vrees het vir die toekoms, tensy ons vergeet hoe God ons in die verlede gelei het nie. Ons is byna tuis. Baie dankie Mariana, baie dankie Wilmien vir julle bydra. Ons waardeer elkeen is 'n bydra, regtig opreg. Ons vra die res van ons kykers en luisteraars om asseblief met ons ook te deel wat julle gedagtes is op elke dag se vraag. Baie, baie dankie daarvoor. Dan gaan ons op 'n maandag toe, maandag vir 5 Julie. En die opskrif daarso is, dis aansteeklik. En hulle vra ons moet hierso kyk na Numeri 12 vers 1 tot 3. En Numeri 12 vers 1 tot 3 lees soos volg. En Miriam en Aaron het teen Moses gespreek vanweer die Kusitiese vrou wat hy geneem het. Want hy het 'n Kusitiese vrou geneem. So wil dit voorkom, voor ons verder gaan, hulle het 'n probleem met die vrou wat hy getrou het. Sy is 'n Kusit. Die King James sê 'n Ethiopier. Dan is daar God's Word vertaling wat sê, sy is van Sudan. Nou, ek weet nou nie regtig wat die verskil tussen die drie is, dit is seker maar dieselfde ding. Maar dit wil voorkom as hulle probleem het, omdat hy hierdie vrou getrou het,
Sy is natuurlik mos nou nie 'n Israeliet nie. Een van die kinders van Israel nie, sy is 'n Kusitiese vrou en hulle het 'n probleem daarmee. Maar kyk wat sê die res van die vers, hulle vers 2 en 3. En hulle het gesê, het die Here dan maar alleen met Moses gespreek? Het hy nie ook met ons gespreek nie? En die Here het dit gehoor. Maar die man Moses was baie sagmoedig, meer as al die mense op die aardbodem. Nou, Moses se vrou se naam was Sipora, 'n Kusitiese vrou. En dit wil voorkom dat Aaron hulle se klagte oor Sipora inderwaarheid net 'n rookskerm was. Hulle was ongelukkig gewees oor iets anderster. Ons het nou gekyk by Sondag hoe God vir Moses gesê het dat hy moet nou 70 manne bring en hulle moet aangestel word. En van hierdie 70 wat geroep was om rondom die verbonds af rondom die tent van samekoms te staan, het die Here van die gees wat op Moses was op hulle laat uitstort. En daar was 2 wat geroep is wat nie gegaan het nie. Hulle was nog in die tussen die tente gewees. Die gees het ook op hulle geval. Nou onthou nou dat Aaron, Moses en Aaron en hulle suster Miriam dat hulle die oorspronklike leiers van hierdie mense is. En dit wil voorkom asof hulle eintlik ongelukkig was omdat hierdie mense nou die profetiese gawe ontvang het. Die lesie sê hulle ongelukkigheid het eintlik oor die profetiese gawe gegaan. Moses, hulle sê mos vir Moses en het die Here dan net deur Moses gepraat en nie ook deur ons nie. So daar's eintlik die ding waaroor hulle ongelukkig is. Is ons nou nie meer profeet, is ons nou nie meer belangrik, is ons nou nie meer deel van die leierskap hier rond nie. En dan gaan ons nou kyk hoe God reageer op dit. In verse 4 tot 13 is nog baie verse, maar ek wil dit graag gou vinnig vir ons lees. Toe die Here dadelik met Moses en Aaron en Miriam gespreek. Julle drie kom uit na die tent van samekoms en hulle drie het uitgekom en die Here het in 'n wolkkolom neergedaal en by die ingang van die tent gaan staan. Daarna het hy Aaron en Miriam geroep en hulle twee het uitgekom. Toe sê hy: "Hoor tog my woorde. As julle profeet van die Here is, sal ek deur gesig my aan hom bekend maak. Deur 'n droom sal ek met hom spreek. So is dit nie met my knegt Moses nie. In my hele huis is hy getrou. Mond tot mond spreek ek met hom en deur aanskouing en nie deur duister woorde en hy sien die verskyning van die Here. Waarom het julle dan nie gevrees om teen my knegt teen Moses te spreek nie?" So hierso sê die Here vir hulle: "As ek met 'n profeet praat, dan sal ek in 'n droom of in 'n gesig met hom praat. Maar hierdie dienaar van my, ek praat met hom van aangesig tot aangesig. En julle vrees nie, julle kom vat vir hom aan." En dan sê vers 9 van vers 9 af: "En die toren van die Here teen hulle ontvlam en hy het weggegaan. En toe die volk van die tent af, toe die wolk van die tent af opgetrek het, kyk, toe was Miriam melaat so sneeu. En Aaron het Miriam aangekyk en sy was melaats. Daarop sê Aaron vir Moses: "Ag my Heer, let tog nie op ons die sonde wat ons in ons dwaasheid begaan het nie. Laat hy tog nie wees soos 'n dooie van wie se vleis as hy uit sy moeder se skoot uitgaan die helfte verteer is nie." En Moses het die Here aangeroep en gesê: "O God, maak haar tog gesond." En as jy mens verder lees, daar sal jy sien sy het vir 7 dae hoe sy buiten die volk geblei het, was sy melaats gewees, en na die tydperk het die melaats het weggegaan, maar sy het nooit weer geprofiteer nie. Daai gawe was van haar af weggeneem. Nou vraag jy so, hoekom dink jy die Here so kragdadig gereageer? Nou ons lesie begin die volgende paragraaf soos volg. Dit sê, die Here reageer onmiddellik en laat geen ruimte vir twyfel nie. Die profetiese gawe is nie 'n wapen om mag oor ander te verkry nie. So die gawe wat God vir 'n mens gee om in diens van hom te werk, dis nie 'n wapen om mag oor ander mense te kry nie. En dit is 'n baie baie belangrike konsep. Dit sê Moses was die geskikste kandidaat. Want ons lees Moses was die nederigste, die sagmoedigste van al die mense gewees. En Moses
het geweet hoe dringend nodig hy God het, dat hy op sy eie absoluut niks kan doen nie. Ons sal later in die les ook kyk, die toonbeeld van wat God wil hê van die volk. Nou wat interessant is, ek gaan net weer die eerste vers lees. Numeri 12 vers 1, luister nou mooi, dit sê, en Miriam en Aaron het teen Moses gespreek. Nou, dit is nie gewoon, dat een vrou se naam in hierdie kultuur voor een man se naam genoem word nie, maar toch hier gebeur dit. En hulle neem aan dat dit is omdat Miriam heel waarschijnlijk die voorbok was, dat sy hierdie ding opgestook het, en Aaron maar net gevolg het. Interessant, dit is aansteeklik, is ons opskrif by maandag. Maar nou is daar 'n vraag, hulle altoe het gefouteer, maar net Miriam het melaatsheid ontvang. Aaron het nie melaatsheid ontvang nie. Nou die lesie sê, dat Aaron was reeds die hoofpriester gewees. Sou hy melaatsheid gekry, sou hy nie die bediening in die tempel tabernakel kon gedoen het, hy sou daar kon ingegaan het nie, en hy was nodig vir hom, om daai dienst te lever, op daai stadium, en hulle reken dus hoekom hy nie melaatsheid ontvang het nie. Wel, julle kan met ons gesels, wat julle dink, die rede daarvoor kon wees, interessante vraag, maar die groot rede, want ons kyk nou na, hoekom het God so kragtig gereageer. God wil altyd transformasie hê. En daar het transformasie gekom. Want dadelijk het Aaron beken, ons was nou baie dom gewees, ons het een baie groot fout begaan, ons is baie, baie jammer, asseblief bid vir jou sister. En dit is wat God wil hê. Dit sê so, hier sien die leser hoe dat Aaron vir Moses vra om Miriam te help, en hoe Moses toe vir haar voorbidding doen. Jy lees het Numeri 12 vers 1, 11 tot 13, en dan sê die lesie, dit is die soort houding wat God in sy volk wou sien. Hy verhoor hulle gebede en genees vir Miriam. Die vraag hieronder is, dit is toch so makkelijk om te kritiseer, om die kerkleiers te kritiseer, om die mense wat die gewig moet dra, die mense wat die werk doen. Nou sê die lesie, sou dit nie beter gewees het, beide vir die kerk as 'n geheel en vir ons elkeen se geestelike lewens, om vir al die klagtes te vergeet en liewers voorbidding vir ons leesters te doen, selfs al stem 'n mens nie altyd met al hul besluite saam nie. Leraar, is daar ietsie wat leraar wil kommentaar lewer, daals of voor leraar oorgaan na dinsdag toe? Ja, man, wat vir net vir my uitgestaan het hierso by maandagse lesie, is jy weet, as 'n mens nou hier kyk na Aaron en Miriam, jy weet, wat het nou weer uitgekom daar? Die eie ek het nou weer sy verskyning daar gemaak. En jy weet, hoeveel keer moes die Here nou al met die eie ek te doen gekry het? Ek meen, die eie ek het ontstaan in die hemel by Satan, waar hy gesê het, ek wil gelyk wees aan God, ek wil op die allerhoogste berg staan, ek wil hoër wees as God, ek wil God wees. Jy weet, dis waar het begin het. En jy weet, al die jare, en hoeveel jare is hierdie nou al, na die sondeval van die mens, en na die skepping van die aarde, is daar nog steeds dieselfde probleem hier van die ek. En jy sal nie glo nie, David, in vandagse lewe ook, jy kan kyk in elke argument, elke probleem, elke huweliksprobleem, alles wat jy kry, het te doen met daai ek. Dis, en het, dit is die duivel uit en uit en deur en deur. En ek dink die Here het hier net 'n streep getrek en gesê, kyk, ek het nou genoeg gehad, hier kom nou iets. En toe het hy dit gegee. Ek meen, ek dink die Here is ook al moeg vir daai ek story van die Satan, definitief. Amen. Sal Here dan vir ons dinsdag vat, vir 6 Julie, rusteloosheid lei tot rebellie. Dankie, Here Louw. Ja, nou, hierdie is ook nog interessant gewees. Jy weet, ons het die Bybel en ons lees nie altyd
terug in die geschiedenis nie en ons raak betrokken met ander dinge of ons lees ander dele van die Bybel, maar jy weet, het is goed vir ons om die Bybel so af en toe weer te lees om weer die geschiedenis ook achter die blad te kry. En hierdie geschiedenis kom uit hierso met die spioenische verslag wat in nummer 13 uitkom, 13 vers 27 tot 33, en ek wil het net lees, dis net vier versies, en het sê, en hulle het kom vertel en gesê, ons het gekom in die land waar jy ons gestuur het, en waarlik dit loop oor met melk en heuning, en dit is sy vrugte, maar die volk wat in die land woon, is sterk en die stede is versterk, en baie groot, en ons het daar ook die kinders van die Enakiete gesien, die Amalekiete woon in die Suidland, maar die Hetiete en die Jebusiete en Amoriete woon in die gebergte van, en die Kanaaniete woon die see aan die kant van die Jordaan, en toe het Caleb die volk stilgemaak teenoor Moses, en gesê, laat ons gerus optrek en dit in besit neem, want ons kan dit sekerlik oorweldig, maar die manne wat saam met hom getrek het, het gesê, ons kan nie teen die volk optrek nie, want hulle is sterker as ons. So het hulle dan slegte gerugte onder die kinders van Israel versprei, onder die land wat hulle verken het, deur te sê, die land wat ons deurgetrek het, om dit te verken, is een land wat sy inwoners verteer, en al die mense wat ons daarin gesien het, is groot manne. Ons het daar ook die reuse gesien, die kinders van Enak, van die reuse afkomstig, en ons was so sprinkane in hulle oë, so was ons in hulle oë. Jy weet, hier kom Josua en Caleb, en Caleb maak die volk stil en sê, ons het die land verken, hier is die vrugte, dit is een land vol melk en heuning, kom ons gaan in, ons kan het doen, en hy sê vir hulle, ons kan hulle sekerlik oorweldig, waar was Caleb'se geloof gewees? Caleb'se geloof was in die Here gewees, hy het geweet waar hy staan, Caleb het geweet waar die Here hulle vanaf gelei het, van Egypte land af, hy het daai geloof gehad, hy het gesien die wonderdade wat die Here al gedoen het, hy het nie twyfel in sy hart gehad nie, want hy het gesien hoe die Here die Rooi See oopmaak, hoe hulle deurtrek, hoe die Egiptenaars daarin toegeval het, hoe die Here vir hulle manne voorsien, hy het nie vergeet nie, en dit is ook om hy die geloof gehad het om voort te gaan en te sê, hierdie land, want ons kan dit sekerlik oorweldig, so sterk was sy geloof van die Here gewees, maar die ander manne, en ek, jy weet, en dit is nou hierdie manne, wat nou hierdie rebellie nou begin het, hierdie manne het nou hierdie rebellie begin, en gesê, nee, ons kan nie hierdie land intrek nie, want hierdie manne is te groot, hulle mure is te sterk van hulle wonings, en dis, hulle is reuse, groot manne, ons kan nie hulle intree, en toe trek hierdie ding soos die veldbrand deur die volk, en hulle vrees, en daar tref die pop oor die vent. Dus die hele geloof van die volk in duie, want hulle het geluister eerder na mense wat nie geloof gehad het. En weet, hoe makkelijk kan het wees vir ons om daai selfe fout te maak, as ons geloof nie sterk genoeg is nie, hoe makkelijk kan iemand sy geloof val as gevolg van ons ongeloof? En dit is ook om het so belangrijk vir ons uit, om as leiers geloof te hê, dat ander kan sien ons het geloof in die Here en ons staan vast in die Here. Want as ons nie gaan vaststaan nie, hoe gaan die ander vaststaan? En hierdie was leiers wat ingestuur is, deur Moses gekies om te gaan verken, en enigste twee wat teruggekom het, wat positief was, was Josua en Caleb gewees. Die enigste twee wat positief was, wat sy geloof nie in die Here gefaal het. En jy weet, ten spyte van wat alles gebeur het, het hierdie Israeliete nog steeds nie
Ja, nog steeds niet. Je weet, in ons lesie sê hier so, rusteloosheid leidt tot rebellie. En rebellie leidt uiteindelijk tot die dood. En wat het gebeur met hierdie klomp manne? Dat is straf voor hulle gekom. Hulle is terug woestijn toe. Hulle is terug woestijn toe, vanaf 40 jaar, en die manne, wat daar opgestaan het, wat gerebelleer het, het nie die beloofde land gesien nie. Hulle het gesterf, die geslag het gesterf in die woestijn, want hulle het nie die geloof in God gehad nie. Hulle kinders het die beloofde land gesien en in die beloofde land ingegaan. En jy weet, die Here wil vir ons iets hier wys uit hierdie gedeelte. En wat die Here vir ons hier wil wys is, wanneer hy sê hy iets sal doen, dan doen hy dit. Toe hy sê, ek lei julle uit die land van Egypte uit, na 'n beloofde land toe, het hy hulle uitgelei, die Here het hulle versorg. Hy het hulle versorg met kos, en hy het hulle versorg met water. Hulle sandale het nie uitgesluit nie. Hulle klere het nie uitgesluit vir daai tydperk wat hulle in die woestyn gewandel het. Die Here het hulle versorg. Toe hulle gemurmureer het vir vleis, toe gee die Here vir hulle genoeg vleis, soveel vleis, dat hulle gesterf het met die tanden tussen hulle vleis. Ach, die vleis tussen hulle tanden. Die Here, wat die Here sê, doen hy. Sy woord keer nie leeg na hom terug nie. En hier het die Here gesê, daar's die land wat ek vir julle gegee het. Dis julle land. Gaan in en vat hom. En wat maak hulle? Hulle glo nie in die Here. En die Here het daai land van melk en honing op 'n skinkbord, het hy daar reg gehad om vir hulle te gee. Net so, op 'n skinkbord. En hulle sou intrek, soos hulle 40 jaar in elk geval daarna ingetrek het, sou hulle net daar kon intrek in daai land. Die Here sou als net so vir hulle gegee het. Huise wat hulle nie nodig gehad het om te bou nie. Wingerde wat hulle nie nodig gehad het om te plant nie. Alles was daar gewees vir hulle. Maar hulle geloof het geval reg daar op die oewer van die beloofde land. Die Here wil vir ons hier iets leer. Glo in hom. Glo in hom. Dit is wat hy wil hê. Amen. Dankie leraar. Wat my baie interessant was daar, so kykers, luisteraars, is dat hierdie, dit moes mos nou 12 manne gewees wat nou die verkenners kan wees het, vir 40 dae. En die 10 wat oorgebly het, dis nou behalwe Caleb en Joshua. Caleb en Joshua was mos nou positief, en die 10 wat die valse nuus gebring het en die mense so en die volk so negatief gemaak het, hulle het gesterf met 'n plaag, net daar. Maar die res van die volk het nog in die woestyn, hulle moes teruggegaan in die woestyn toe. En ons gaan 'n bietjie kyk wat nog gebeur het, want God is baie ongelukkig met hierdie mense. Al die wonder wat hy vir hulle gedoen het, hoe kan hulle nie op hom wil glo nie? Dit is pure rebelsheid teen die Here. Woensdag sê dan vir 7 Julie 'n middelaar. En die eerste vraag wat sommige so gevra word is, wat se aanbod maak God dan nou aan Moses hierso? En kom ons lees dit, is in Numeri 14 vers 11 en 12. Daarop het die Here aan Moses gesê, hoe lank sal hierdie volk my verag? En hoe lank sal hulle in my nie glo nie, ondanks al die tekens wat ek onder hulle gedoen het? Ek sal hulle met die pes tref en hulle uitroei, en ek sal jou 'n groter en sterker nasie maak as hulle. Uit jou lende nou Moses. En Moses het geweet, al is hy 80 jaar oud, byna 100 jaar oud, of hoe ook al. Hy het geweet dat God is in staat. Hy het geweet van Abraham. Hy het geweet dat God die vrugtelose vrugbaar kan maak. En daarom reageer Moses op 'n spesifieke manier. En hoe reageer hy? Ons lees dit in verse
13 tot 19. Weer is 'n paar verse, maar ek wil het vir ons lees. Toe het Moses aan die Here gesê, en kyk nou wat sy beweegrede is. Maar die Egiptenaars het gehoor dat u deur u krag hierdie volk onder hulle uit laat optrek het. En dit aan die inwoners van hierdie land gesê. Hulle het gehoor dat u, Here, in die midde van hierdie volk is, dat u, Here, duidelik waarneembaar verskyn. Dat u wolk oor hulle staan en u in 'n wolkkolom voor hulle uittrek by dags en in 'n vuurkolom by nag. As u nou hierdie volk soos een man ombring, dan sal die nasies wat die tyding aangaande u gehoor het spreek en sê, omdat die Here hierdie volk nie kon inbring in die land wat hy hulle met 'n eed beloof het nie, het hy hulle in die woestyn omgebring. Met ander woorde, hy sê, Here, hulle gaan dink u kan dit nie doen nie. Hulle gaan dink die probleem lê by u. U naam gaan skade, u eer gaan skade hê by hierdie heidense nasies. Hulle gaan sleg praat van u. O, hy kon hulle nie ingebring het nie. Wat so God is dit nou? Vir my interessant dat dit sy beweegrede is, die beskerming van die eer van God. Daarom sê dan in Numeri 14 vanaf vers 17, laat dan nou toch die krag van die Here groot word, soos u gespreek het deur te sê, en nou die Here het hom aan Moses gewys. Hy sê heerlikheid voor hom wat verby gaan, en wat was die Here se heerlikheid gewees? Die Here is lankmoedig en groot van goedertierenheid, wat die ongeregtigheid en oortreding vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie, wat die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag. God het self, toe hy sê heerlikheid wat verby gaan het, het hy dit uitgeroep, want dit is die heerlikheid van die Here, die feit dat hy so genadig is. Dan sê hy in vers 19, vergeef toch die ongeregtigheid van hierdie volk, na die grootheid van u goedertierenheid. En soos u hierdie volk van Egipte af, tot hiertoe vergeef het, Here, het al so baie gefouteer, u het al so baie vergeef, vergewe asseblief weer, soos u nog die hele tyd vergewe, door die grootheid van u goedertierenheid. Hoe prachtige gebaar. En wat Moses hier doen, kan een mens sien as een profetiese baken, wat vooruitgewys het na die middelaar, wat langer as 1400 jaar later sou kom. En dit is hoekom die opskrif hierso by Woensdag is, 'n middelaar. Want hier kon ons sien, dat hy was 'n toonbeeld van Christus wat sou kom. Dit sê in die lesie presies wat die Here gedoen het, danksy Moses se bemiddeling vir die volk, doen hy ook vir ons, omdat Jesus vir ons gesterf en opgestaan het, en nou vir ons intree voor die Vader. Om te dink, Jesus staan nou daar voor die Vader, hy tree vir ons in, en hy sê, Vader, asseblief, vergewe vir David, na die grootheid van u goedertierenheid, en Jesus pleit, en natuurlik gaan die Vader nee sê, soveel as wat Jesus my vergifnis wil skenk, wil die Vader. Amen. So pleit Moses toe voor die Here. Vergeef toch die ongeregtigheid van hierdie volk na die grootheid van die barmhartigheid. En so is hierdie volk van Egipte af tot hiertoe vergeef het. Sy vergifnis, Godse vergifnis, dis dit wat ons in staat stel om 'n nuwe blaadjie om te slaan. Daar sonder was daar nie sprake van 'n nuwe blaadjie nie. Godse genade, alhoewel, is nooit goedkoop nie. Daar is 'n prys om te betaal. Ek lees hier die lesie uit. Hoewel die Israeliete vergifnis ontvang het, moes hulle steeds die gevolge van hulle rebellie dra. En wat was die gevolge van hulle rebellie gewees? Daai 10 is het gesterf van 'n plaag, en die ander, hulle moes terugdraai in die woestyn en vir nog 38 jaar moes hulle daar in die woestyn rondgeswerf het. En hulle lyke het was ontbind al gewees. Toe kon die kinders eers teruggaan. Die lesie sê vir ons hierso, God sou hulle wel 'n verdere 38 jaar in die woestyn deerdra. Hy sou hulle voed, hy sou met hulle in die tabernakel praat, hy sou hulle daar in die woestyn bystaan. Daarna sou hulle egter sterf. Eers wanneer die volgende geslag by hulle oorneem, sal die volk sukses behaal, naamlik om rus in die beloofde land te vind. Nou, ons les gaan oor rus.
En is my interessant, Hebreërs 3 vanaf vers 16 sê, wie was dan dit dan wat gehoor het en hom verbitter het? Was dit nie allemaal wat onder leiding van Moses uit Egypte gegaan het nie? En op wie was hy 40 jaar lang vertoring? Was dit nie op die wat gesondig het nie? Wie sy lyke in die woestyn geval het nie? En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie? Behalwe aan die ongehoorsames. En ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Nou, die rede hoekom ek hierdie lees, ons gaan nou kyk na geloof en vermetelheid, wat 'n baie, baie interessante vraag is. Hulle vra hierso, onder by Woensdag, dink 'n bietjie na oor bepaalde sondes, waaroor God jou al vergewe het, maar waarvan die gevolge vreeslik swaar was, watter lesse het jy daaruit geleer? En as u voel u wil dit met ons deel, kan u met ons deel, maar ek dink is ook 'n persoonlike vraag wat 'n mens kan vra, waar jy sit met gevolge. Ek weet ek was deur mekaar gewees met baie verkeerde mense. En ek dra vandag nog die gevolge daarvan. Mense wat miskien lank gerook het, wat nou met emfyseem sit, hulle het vergifnis gekry, het opgehou rook, maar mense het nog steeds met die gevolge daarvan. Leraar, enigies wat leraar wil bydra daarso, by Woensdag, voordat leraar vir ons oorgaan na Donderdag toe? Ja, ek wil maar net sê dat God laat nie met hom mors nie. Amen. Hy laat nie met hom mors nie. Hy is 'n God wat 'n God van liefde is. Ons kan sien hoe hy ingetree vir die volk en hulle nie heeltemal verwoes nadat Moses vir hulle ingetree het nie. So hy is nog 'n God van liefde, maar moenie met hom mors. Soos hulle in Engels sal sê, don't take his love for granted. Ja, amen. Dit kan ons een ding ek definitief daarvan kan sê. In Donderdag se lesie, ek hou baie van die Engelse opskrifie wat hulle sê faith versus presumption. Nou, jy weet, presumption is 'n snaakse woord. En, jy weet, soos hulle nou sê in die Afrikaanse ene, geloof teenoor vermetelheid. Vermetelheid, daai is... wat is vermetelheid? Jy weet, hoeveel van ons is vermetel? Dink jy dan nie die Israeliete was vermetel daar in daai woestyn gewees. Die vermetelheid om so teenoor God op te tree. En in hierdie Donderdag se les was hy weer eens vermetel gewees. En jy weet in 1 Korintiërs 8 10 vers 1 tot 11, julle moet dit self gaan lees. Het Paulus net hier vir ons geskryf. Jy weet net 'n paar dinge om ons te herinner. Wat hy vir ons skryf, jy dink net 'n bietjie terug, jy weet. Dink net 'n bietjie terug. Moenie in dieselfde foute val wat hierdie Israeliete geval het nie. Is dit tog nie waarvoor die Here die woord van sy woord vir ons gegee het nie? Hierdie is geskiedenis. Hierdie is voorbeelde. Voorbeelde om ons te help, dat ons nie dieselfde foute maak. Maar ons is so hardkoppig en vermetel, ons maak presies dieselfde foute, omrede ons nie hierdie wil gebruik as ons guideline in die lewe nie. Nou jy weet, hulle sê hierso dat, en ek wil dit in die Engelse lesie lees, dit stel het vir my mooier as die Afrikaanse lesie. Jy weet, ons lewe nou in 'n baie snaakse tyd in ons wêreld. En ek weet nie of julle al agtergekom het nie. Ons jong mense van vandag lewe om te wees soos wie hulle sien op TV, media en alles. Hulle wil soos hulle lyk. Jy weet, jy kry hierdie dit sê right now it looks like the endless media barrage
a constant beeps of incoming messages and the deep roar of intermittable entertainment. Waar hy die hele wereld draai op die oomblik net om entertainment, om lekker te kry, daai lekker van die wereld. En het sê so, en hier het vir my, is vir my baie mooier gestel as in die Afrikaans, het sê, it tries to sell us, het probeer aan ons verkoop, tries to sell us pornography as love, and materialism as the answer to our problems. Pornografie is vandag vir die jong mense een voorbeeld van wat liefde is. Is dit wat God geskaap het? Is dit wat God geskaap het as liefde? Vir allemaal om na sulke dinge te kyk en te kyk wat daar aangaan? Is dit wat God, is dit liefde vir God? Dit is nie liefde, dit is nie hoe God liefde gemaakt het en geskep het nie. En hierso sê dit hierso, if we just could be a bit fitter, net a bietjie fikser, a bietjie jonger, a little bit more affluent, a bit sexier, net a bietjie meer sexier lyk. Jy weet, soos die famous sterre, that would take care of all our problems. Want dit is nou hoe die duivel nou precies. En jy sal sien, al hierdie, kan ek maar net een bietjie fikser wees, ek een bietjie jonger wees, een bietjie meer ryker, een bietjie meer, ek bietjie beter lyk. Ek is nie wat eindelijk seksie lyk nie, ek jou bleskop en alles. Maar jy weet, dit is wat die jong mense van vandag voorlewe. My dag van dit is voorbij, ek het nou vol nooit gewarry oor dit. Ek het gelyk soos ek lyk en dis hoe ek lyk. En ek het nooit agter mode aangetrek nie, want dit het my nie aangegaan nie, maar dit is hoe vandag se jong mense is. Dit is wat hulle trek. En jy weet, die Israeliete het dieselfde probleem gehad. Hulle wil ook meer gehad het. Hulle wil altyd meer gehad het as wat die Here vir hulle gegee het. Hulle was nooit vergenoegd met wat die Here vir hulle gegee het. En dit is ook ons probleem vandag. Ons is nie tevrede met wat die Here vir ons gegee het nie. Ons wil altyd meer hê, altyd meer hê. En wat het hier gebeur? Hier gaan die Israeliete en in Numeri 14 vers 39 tot 35, wat maak hierdie Israeliete? Onder die raad van Moses, gaan hulle, en hulle gaan beklei, onder God, uit hulle eie uit. Jy sien, daar is nou weer die ek, uit hulle eie uit. En dis wat ek vir jou genoem het, en nou ook wat in die lesie uitgekom het, David, dis altyd die ek, wat die probleem is. Daar gaan hulle gaan voor, hulle dink, dat hulle kan dit vir hierdie mense verslaan, en wat gebeur met hulle? Hulle word, inteendeel, verslaan gewees. Hoekom? Want hulle het nie God saam met hulle gevat. Hulle wil hierdie ding self, hierdie geveg, self geveg het. Hoekom? Vir eie eer. Weereens, vir eie eer. En jy weet, dit sê jy so aan die onderkant van die lesie, dink nou aan jou optrede by twee verskillende geleenthede. Een keer wat jy geloof aan die dag geleë het, en een ander keer wat vermetelheid oorgeneem het. Wat is die deurslaggewende verskil tussen vermetelheid en geloof? En wat is hier die vermetelheid hierso? Een dag, die keer wat jy geloof aan die dag gelê het, wanneer jy gebid het en vir die Here gevra het, Here, ek is hier, ek staan op die punt wat ek hierdie besluit wil neem. Geef vir my leiding vir hierdie besluit. En jy nie oorhaastig reageer, en jy wacht dat die Here vir jou leiding gee.
En dan op 'n ander dag, dan sê jy, Here, gee vir my leiding vir hierdie besluit. Maar jy gaan doen dit in elk geval. En jy wag nie vir die Here om vir jou antwoord te gee. Want jy's vermetel. Ek is deur dit. Dit het met my gebeur. Ek het altyd gebid en vir die Here gevra, Here, as ek hierdie kar moet kry, moet ek hom kry en as ek hom nie moet kry nie, moenie laat die finansiering deurgaan. Regtig? Mense nou so moet bid. En wat het ek gedoen? Ek gaan nou gaan koop van elk geval die kar. En wat was die uitdeen en daarvan het hom teruggevra? Nou, ek het die finansiering gekry. Wat het dit te doen met die Here of ek die finansiering kry of nie? Die wil van die Here was nie dit gewees nie. My lewe was op daai stadium nie so gewees dat ek ten volle op die Here vertrou het. En ek het die kar verloor en ek het vir jare vir daai kar betaal wat ek hom nie gehad het nie, want hulle het hom teruggevat en verkoop. Jy weet, mens leer duur lesse in die lewe. Duur lesse wanneer jy werklik geloof het in die Here en werklik wag dat hy jou antwoord. Soos Moses geloof in die Here gehad en gewag het vir die antwoord. So moet ons geloof in die Here en wag vir die antwoord. Ons moet nie vermetel wees en ons eie ding wil doen. Kyk wat het met die Israeliete gebeur. Hulle was vermetel, hulle het eie ding gedoen. En daar is hulle verslaan. Hierdie wêreld wat ons in lewe, ons kan nie eintlik eers bekostig vir 'n dag om nie sonder die Here te lewe nie. Ons kan nie bekostig om ons in die oggend ons voete uit ons huis uit te sit as ons nie die Here gevra het vir leiding in ons lewe nie. Ons kan nie bekostig om op te staan en te verskyn om vir die Here te sê, Here, vandag gee ek my lewe in U hande. Lei my lewe, rig my lewe volgens U wil, dat alles wat ek in hierdie dag doen sal wees tot U eer, nie myne nie, maar tot U eer en U verheerliking. As die volk dit gebid het en so geglo het, wie sou verhoog gewees het in daai geveg? God se naam sou verhoog gewees het. En dit is dier lesse wat 'n mens leer. Deur geloof te hê in die Here of om jou eie kop te volg en vermetel te wees. Amen. Baie dankie, leraar. Hierdie vraag hieronder word eintlik bespreek hierso by Vrydag se gedeelte by vraag 1 en ook hierdie aanhaling uit Patriarg en Profete bladsy 391. Dis nou op Vrydag van 9 Julie en ek wil hom graag lees. Luister gou-gou wat sê dit hierso. Dit sê, want onthou nou, God het vir hulle gesê, okay, omdat julle nou so wederstrewig is en julle nou nie in die land wil ingaan nie, fyn, dan gaan julle nou nie in die land ingaan nie. Julle sal teruggaan na die woestyn toe. En julle sal daar in die woestyn sterf. Julle kinders sal dit in besit neem. En eers wanneer die Here julle liggame al opgerot het en nie meer in die woestyn dit wat ontbind het. En toe het God ons daai 10 laat sterf van 'n plaag. En die volgende oggend toe is hulle nou baie jammer dat hulle nou dit gaan doen het en nee, okay, kom laat ons dan nou maar eerder die land ingaan wat die Here gesê het ons moet ingaan. Toe sê die Here, julle sal nie ingaan nie. En Moses sê vir die Here, sal nie ingaan nie. Die Here is nie met julle nie. Hulle so vermetel, hulle gaan in elk geval in. En hulle soos wat leraar gesê het, hulle word toe verslaan. Nou lees ons hierso verder in Patriarge en Profete, bladsy 391. Ekskuus, die volgende. Op die oog af het die volk opregte berou vir hulle sondige gedrag gehad. Maar hulle was eintlik hartseer oor die gevolge van hulle goddelose gedrag en nie oor hulle ondankbare houding en ongehoorsaamheid nie. Toe hulle agtergekom het dat die Here nie sy beslissing gaan omkeer nie, neem eie wysheid weer oor. So besluit hulle dan, ons gaan nie terug woestyn toe nie. Die Here se bevel dat hulle nie die beloofde land moes inneem nie. Dit was 'n toets om te sien of hulle nie gefonde onderwerping opreg was. Dit was egter 'n toets wat hulle gedop het. Tog het hulle geweet hoe sondig hulle optrede was. Hulle het toegelaat dat afbreekende gevoelens oorneem en het toe probeer om die spioene wat by hulle gepleit het om aan God gehoorsaam te wees, om die lewe te bring. Die vrees wat hulle beetgepak het, was net oor die feit
dat hulle 'n ernstige fout begaan het, 'n fout wat katastrofiese gevolge vir hulle ingehou het. Hulle hart het egter onveranderd gebly. As die omstandighede reg was, sou hulle die geringste verskoning gebruik om weer te rebelleer. Dit is presies wat gebeur het toe Moses op gesag van die Here die Israeliete beveel het om terug te keer na die woestyn. Baie interessant, baie insiggewend hoe dit daarso gestel is, dat die feit dat hulle nou sê, "Och, ons is nou so jammer dat ons nou so verkeerd is." Die feit dat hulle toe nou toe moet God deur Moses vir hulle sê, "Julle gaan nie sukses hê nie." Maar dis nie die wil van die Here het hulle nog steeds doen dit bewys berou, hulle bekering was nie opreg gewees nie. Soos die leraar gesê het, het gegaan oor die eie ek. Hier is nog 'n aanhaling uit The Desire of Ages, Koning van die Eeuwe, bladsy 126. En hierso gesels oor geloof en vermetelheid. En dit is vir my kykers, luisteraars, baie interessant wat ons hierso vind. Dit gaan ons bietjie beter laat verstaan. Dit sê geloof het egter niks met vermetelheid te maak nie. Slegs diegene wat sterk staan in die geloof is beskut teen die gevare van hierdie sonde. So vermetelheid is 'n sonde. Neem in ag dat vermetelheid Satan se plaasvervanger vir ware geloof is. En dis hoekom dit vir my so belangrik is dat ons dit moet begryp. Vermetelheid is Satan se plaasvervanger vir ware geloof. Deur geloof in die dag te lê, beroep 'n mens op God se beloftes wat dan vrug afwerp in die vorm van gehoorsaamheid. Vermetelheid is ook 'n beroep op God se beloftes, maar met die doel om dit op dieselfde manier te gebruik as wat Satan dit gebruik het, as 'n verskoning vir sonde. Ware geloof sou ons stamouers gelei het om te vertrou dat God hulle wel liefhet en dat hulle derhalwe sy beveel wou gehoorsaam. As gevolg van hulle vermetelheid het Adam en Eva egter God en sy gebod geminag. Oortuig dat sy groot liefde vir hulle van die gevolge van hulle sonde sou vrywaar. So hulle gesê, dis nou nie so groot ding, die Here is tog lief vir ons, hy sal ons vrywaar. Dit is vermetelheid. Presies daai, dis vermetelheid. Ek kan dit maar doen, is nie so groot sonde nie. Die Here sal my vergewe. Dit is 'n sonde van vermetelheid. Om 'n mens op God se goedgunstigheid te beroep sonder om aan die vereistes vir die skenk van God se genade te voldoen. Daar is vereistes. Ons God, ons is 'n God van voorwaardes. Ons moet dit besef. Dis nie onvoorwaardelik nie. Dit is beslis nie geloof nie. Die beloftes en voorwaardes van die Bybel is die enigste grondslag van ware geloof. En dan vra die son vraag 1, bespreek die verskil tussen vermetelheid en geloof. Hoekom word die inneem van Kanaan aanvanklik as 'n teken van geloof beskou? Want onthou, ons het gelees in Hebreërs hoofstuk 3. Hulle het nie ingegaan nie omdat hulle nie geloof gehad het nie. So aanvanklik vir hulle om in die land in te gegaan het, dit was 'n bewys van geloof. Nou vra hy so, maar later toe die Israeliete wel woord by die daad gevoeg het, toe was dit vermetelheid geweest. Hoekom? Want dit was deur ongehoorsaamheid. Dis hoekom ook ons lees in Hebreërs 3 vers 16 tot 19. Ek gaan vers 18 en 19 lees. En aan wie hy gesweer het dat hulle in sy rus sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsaames, ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. So ongehoorsaamheid, ongeloof en verwaandheid. Die duivel het het Jesus mos versoek en na die 40 dae in die woestyn. En sy tweede versoek was hy het Jesus op die tempel se dak gesit en gesê: "Spring af, want daar staan mos geskrywe: jy sal jou voet teen geen klip stamp nie, soos die engele stuur om jou te vang." Sou Jesus toe antwoord Jesus: "Jy mag die Here jou God nie versoek nie." Nou dit is ook die idee van vermetelheid. Ag, ek kan maar hierdie verkeerde ding doen want die Here sê mos hy sal my vang. En soveel mense glo hier aan. Byvoorbeeld, ag nee, ek moes dagga gerook het. Ek moes dwelms gebruik het. Nou kan ek mense help wat dit gebruik. Dis die grootste leuen. Dit is vermetelheid. God die Bybel sê geregtigheid
Sluit nie 'n kontrak met ongeregtigheid nie. En miskien kan ek dit in my eie woorde sê, die lig gaan nie 'n koppie tee drink saam met die duisternis nie. Dis nie hoe God werk nie. Glad en geheel nie. Iets wat leraar Louis vir ons wil antwoord op hierdie vraag 1 oor die verskil tussen vermetelheid en geloof. Ja, ek voel maar net David dat ek kan maar net weer benadruk dat ons moenie met God mors nie. Ons moenie verskoning soek vir sonde nie. Ons moenie sonde probeer goed praat nie. Sonde is sonde. Amen. En of dit nou klein is en of dit nou groot is, sonde is sonde. En daar is geen ompad om sonde nie. Sonde het 'n duur prys gekos. Die bloed van Jesus Christus. Ons moet dit in ons lewe nooit vergeet nie. En ons moet nooit vergeet dat soos in hierdie laaste stuk uitkom hier in Vrydag. Wanneer jy voor die Here gaan en jy om vergifnis vra vir jou sonde. Die Here ken jou hart. Hy weet presies hoe jy om vergifnis vra. Hy weet presies of jy om vergifnis vra oor soos die Israeliete oor wat hulle nou verloor het. Hulle het berou gehad oor wat hulle verloor het eerder as oor ware berou. En dit het hulle duur gekos. Die Here ken ons hart. Hy weet wanneer ons berou het en die Here wil van ons ware berou hê oor ons sonde en ons ongeregtigheid. Dit is wat hy van ons verlang. En dit is wat jy weet soos jy gesê het daar's voorwaardes. En die Here het vir Israel voorwaardes gegee. Hy het vir hulle gesê: Hou my insettinge, hou my gebooie. Dien my, bly by my en ek sal julle voorspoedig maak. Amen. Voorspoedige nasie maak. Moenie afgode aanbid nie. Doen wat ek vra en julle sal voorspoedig wees. Dis al wat die Here het net vir gehoorsaamheid gevra. Al wat hy gevra het, gehoorsaamheid. En selfs dit kon hulle nie vir hom gee nie en hy het vir hulle gesê: As julle gehoorsaam is, dan sal julle voorspoedig wees. Maar as julle nie gehoorsaam gaan wees nie en nie my insettinge gaan hou nie en julle die afgode gaan dien van hierdie mense, dan gaan julle gestraf word. So daar is gevolge. Die Here wil hê ons moet hom dien met 'n gewillige hart. Uit ons hart met 'n gewillige hart, nie onwillig nie. Die Here soek nie robotte nie. Hy soek nie mense wat hom dien uit vrees of mense wat hom dien omdat hulle hom moet dien of mense wat hom dien net om in die hemel te kom. Dis nie hoe dit werk nie. Die Here soek sy ware kinders wat waarlik hom liefhet, wat waarlik hulle hart vir hom gegee het. Dit is wat die Here soek. En as jy die Here dien, sal die Here vir jou gee wat jy nodig het. En jy moet vergenoeg wees met wat die Here vir jou gee. Al is dit min. Gee die Here vir jou en jy moet glo, dit is wat die Here vir my gegee het. En daarmee sal ek tevrede wees tot die einde toe. En die Bybel sê vir ons, ons moenie skatte hier by mekaar hê. Dis nie ons plek hier, nie ons tuiste nie, dis nie ons huis nie. Amen. Die lesie hierso by die eerste vraag sê: Motief en omstandighede speel 'n deurslaggewende rol in die onderskeid tussen vermetelheid en geloof. Kom ons bid dat die Here vir ons oë sal oopmaak en vir ons die Heilige Gees bewus sal maak wanneer ons vermetel is. Want ek dink dis ietsie wat kan opkruip en miskien onbewustelik kan skuldig maak aan daai sonde. Vraag 2. Hoewel 'n mens se sondes vergewe kan word, moet jy dikwels met die gevolge daarvan saamleef. Bepeins dit nou verder. Hoe help 'n mens iemand wat spook met die wete dat hy of sy en soms selfs hul geliefdes steeds die bitter vrugte vir 'n bepaalde sonde moet pluk, hoewel daardie persoon reeds daarvoor vergewe is? Vat byvoorbeeld
kom ons sê iemand wat die wet gebreek het. En hulle is gevang en hulle is hof toe en hulle is skuldig bevind en hulle sit miskien in die tronk. En daar is soos vrou en daar is soos kinders wat nou daar onder moet swaar trek. Want daar is nou nie broodwinnaar nie en die hele gesin se hele lewe is omver gegooi. En die persoon wat het gedoen het, kom tot insig, kom tot inkeer en hy bid vir vergifnis en hy besef wat hy aan hierdie ander mense of wat ook al gedoen het en hy kry berou in sy hart vir dit wat hy in die Here gedoen het en hy kry vergifnis dat die Here hom vergewe het vir hierdie daad wat het ook al mag wees. Hy gaan nou die tronk uitkom nie. Sy vrou en sy kinders gaan nog steeds deur baie moeilike tyd gaan. Nou vra hulle so as daar so 'n persoon is. Hoe help 'n mens iemand wat spook met so wete? Wat vir my sin maak is dat waar God gesê het vervloek is die wêreld om jou ontwil. Nie om jou te straf nie. Nie om jou terug te kry nie. Nie as gevolg van jou nie, maar om jou ontwil. En vat byvoorbeeld ek opgehou het om te rook. As dit maklik was om op te hou rook, het ek baie maklik weer begin. Dis omdat dit so moeilik was. Dis omdat die gevolge om dit te probeer los so verskriklik swaar en moeilik was. Wat maak dit ek? Daar's nie 'n manier wat ek weer gaan teruggaan nie. Weer deur dit gaan. Daar's nie 'n manier nie. En ek glo dit speel 'n rol in omstandighede soos die. Die Here wil seker maak dat ons nie teruggaan nie. Want as ons dink nie mag ek sal nie teruggaan nie. Jy kan nie jouself vertrou nie. Is daar een mens is wat jy nie kan vertrou nie, is jouself. Never say never sê hulle in Engels. Leer daar iets wat Here waar af byvoeg hierop. Voordat ons afsluit vir hierdie week se les. Ja, ek wil ook net noem ook oor daai rokerry, jy weet, ek het in 2010 het ek opgehou rook en ek het so 65 bietjie meer as 65 sigarette op 'n dag gerook. En soos ek vanaand hierso sit, is ek eintlik 'n roker. Maar deur die genade van die Here is ek nie. Met ander woorde, ek weet ek kan uit my eie uit nie dit weerstaan nie. Maar ek weet deur die genade van die Here kan ek dit weerstaan. En jy weet die mens die Here vergewe en ek pluk die vrugte. Ek pluk die vrugte van my rokery. Want dit het 'n slegte voorbeeld gestel aan my seuns. En een van my seuns rook. Was nie 'n baie goeie voorbeeld gewees nie. En dis 'n probleem. Jy weet en wat kan ek doen? Ek kan net bid vir my seun en hom aan die Here opdra en bid dat die Here in sy lewe inkom en dat hy sal ophou rook. En ons moet net besef dat die een dag wat jy dink jy is sonde onder die knie het, moenie groot praat of moenie dink hy gaan nie weer vir jou vang nie. Somewhere along the line gaan die duiwel daai ding weer voor jou pad bring, want hy los jou nie uit nie. Hy gaan jou nie uitlos totdat die dag wat die Here kom nie. Kom dit so belangrik as leraar om naby die Here te bly. Sodat die duiwel nie iets kan kry om in te druk waar ons daai tyd nie saam met die Here spandeer nie. Dit is 'n gaping vir die duiwel om 'n impak te maak. En dan het ons weer verhouding met die Here en ons breek weer 'n bietjie verhouding met die Here en dan sit hy weer. Die duiwel is verskrik intelligent. Ek wil nie die duiwel enige eer gee nie. Maar dis die waarheid. Hy's hoogs intelligent. Hy doen dit al vir oor die 6000 jaar. En dis vir hom baie maklik om met mense te speel wat nie konstant in verhouding met die Here is nie. Al rook jy, kykers, luisteraars, al rook jy, al drink jy, al gebruik jy dwelms, maak seker dat jy meer en meer tyd saam met die Here spandeer. Want daaruit gaan jy oorwinning kom. Moenie sê maar ek rook nog.
die Here wil nie van my weet nie, maar ek drink, die Here wil nie van my weet nie. Dis die grootste leuen. Dis die, dis wat die duivel wil hê ons moet glo. Dis nie die Here se arms nie. Here se arms is oop. Amen. Om almal te ontvang. Amen. En hy het gesê kom net soos jy is. Hy het nie gesê hou op rook voor jy kom. Hy het gesê kom net soos jy is. Amen. En dit is wat die Here wil hê. Ja. Ja. Baie dankie leraar. Vir leraar se tyd, vir leraar se insig. Ons het baie baie geleer vandag weer. Baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het. Druk asseblief die duimpie op knoppie, deel ook hierdie die drukkie share knoppie, deel dit met die vriende. Ons het 'n nuwe webtuiste het ons begin. Dit is ons ou webtuiste sabbatskoolles.weebly.com. Dis 'n gratis webtuiste. Maar dan kom daai woord Weebly daarso in. Daar's baie ding wat ons nie kan doen nie. Ons is nou sabbatskoolles.org. Die .weebly gaan nog vir hierdie kwartaal daar wees. Aan die einde van hierdie kwartaal sal dan net die sabbatskool.org wees wat beskikbaar is. Nou dit kos ons 'n paar rand. Betaal dit uit my eie sak uit elke maand 200 iets rand en om die domein te kon gekry het. So ek wil julle vra om asseblief te help. Ek werk maar vir 'n welsinsorganisasie en ek is maar Bybelwerker. So die van julle wat ons graag wil ondersteun as u baat vind by hierdie diens, ondersteun ons, help ons asseblief om die kostes te dra. Ons wil ook baie graag ons dienste verbeter sodat ons meer mense kan bereik. Ons is beoog om Bybelstudies te begin. As ons toerusting reg is, ons wil dit baie professioneel maak en ons het u ondersteuning nodig daarso. Die besonderhede is hier onder op ons YouTube blad. Of besoek sabbatskoolhuis.org en daarso gaan u ook die besonderhede kry hoe u ons kan ondersteun. Daar waar dit sê word deel van die span. Weer eens baie dankie leraar Louis. Leraar, vir ons open met gebed, so ek gaan vir ons afsluit met gebed. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n pragtige les waaruit ons soveel kon leer. Here, baie keer is ons so opstandig en rebels teenoor U en ons besef nie eintlik regtig hoe dit U hart seer maak nie. Hoe dit U frustreer nie. Ten spyte van die feit dat U so goed is vir ons, Here, dat daar soveel bewyse is van U wonderwerk in ons lewens as ons moet terugkyk en nog steeds elke dag moet kyk in ons lewens. Here, kom ons nog steeds in rebelsheid teenoor U. Ek wil U bid, Here, vergewe asseblief en maak ons sensitief, ons oë oop sodat wanneer ons verwaand optree, Here, ons dit dadelik kan sien en dan vergifnis kan vra en ons harte kan bekeer. Hemelse Vader, ek bid dat U sal wees met elkeen wat luister, elkeen wat kyk, dat U elkeen van ons nader sal bring aan die voet van die kruis, sodat ons weer opnuut U groot liefde en U sorg vir ons sal sien en sal besef. Here, dra ons asseblief die res van hierdie week tot ons volgende week weer ontmoet. Dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie. Tot volgende week. God se ryke seën.